Hi daar, ek is Johan en welkom by nog 'n episode van Sterrejag. In die video gaan ons sterrefotografie op Nightmare Mode doen. Maar ons gaan kroek. Vanaand se teiken is 'n vaar refleksienevel in die sterrebeeld Cepheus. Dit staan bekend as NGC 7129 of die blomknop nevel. En die rede hoekom dit vir ons 'n nagmerrie is om af te neem, is omdat ons in ligbesoedelde Berlyn sit en hierdie ding baie vaag is. NGC 7129 lê 3300 ligjare van ons af. Dit beteken die lig daarvan wat ons vandag bereik, het die nevel verlaat tydens die Shang-dinastie. Die nevel is 'n kolossale versameling van stof wat deur jong, helder sterre belig word. Die kleur wat ons in die nevel sien is hoofsaaklik van die sterre self afkomstig. Die lig is egter steeds relatief flou. Die nevel het 'n skynbare helderheid van 11,5. Dit is met ander woorde rofweg 10 keer flouer as die sterrestelsel M63, 100 keer flouer as die Trifid-nevel, 1000 keer flouer as die Andromeda sterrestelsel en 4,8 miljard keer flouer as 'n volmaan. Met die blote oog vanaf die stad kan ons slegs die maan sien. Maar as ons lank genoeg na dieselfde plek in die lug staar en 'n kamera daarop rig, dan kan ons iets sien wat ons oë nie naasbei op hulle eie kan regkry nie. Maar om dit te doen verg tyd. Te veel tyd. So, vanaand het ons te kampe met hierdie verskriklike ligbesoedeling. Ons woon ook in Duitsland en het dus te kampe met die industriële kakafonie van my buurman. Er is basies 3 dinge wat jy kan doen. Die eerste is om in jou kar te klim en te ry tot waar dit donker is. Ons kan dit nie doen nie. Die tweede ding is om net eenvoudig baie langer tyd op die teiken te spandeer. So, as ons 100 na 200 ure op hierdie nevel spandeer, kan ons 'n foto kry wat baie gedetailleerd en baie mooi is. Ons kan dit ook nie doen nie, want het somer in die aande is nie langer as 3-4 ure lank nie, en as ons 100-200 ure op hierdie teiken wil spandeer, gaan ons waarskynlik die hele somer hierop spandeer. En ek wil meer as 1 foto neem, maar daar is 'n derde manier, en dit is om te kroek met behulp van 'n filter. Dit is die wat ons gaan gebruik. Dit is die Optolong L Pro. Die L staan vir luminance. Dit is 'n breë band ligbesoedeling filter. En wat hy doen is om sekere klein segmente van die sigbare golflengtes weg te sny. Daai golflengtes is die golflengtes van die stad se ligte self. Berlyn, en veral waar ek woon, Oos-Berlyn, se ligte het 'n baie kenmerkende kleur. Dis nog van hierdie ou natriumdamp ligte. Hulle het so baie warm oranje geel gloed. Die kleur wat die natrium sal gloei, hy sny hom uit. Nou, soos hulle in Engels sê, there's no such thing as a free lunch. En dit is in die geval ook so, want omdat ons daai kleur uitsny en 'n paar ander golflengtes wat in gloeilampe gewoonlik voorkom, sny ons ook daai golflengtes by die foto uit. So dit beteken in ons geval hierdie oranje geel kleur wat ons uitsny, verloor ons ook in die nevel. En dit is hoekom ons gaan verder kroek met hierdie filter. Dit is 'n gewone luminance filter. Dit is 'n IR cut filter wat ultraviolet en infrarooi golflengtes uitsny en alles anders deurlaat. En dit is wat jy tipies op die teleskoop sal druk as jy foto's met hom neem. Wat ons met hom kan doen is om die teiken af te neem met die ligbesoedeling, maar ons kan nog steeds die kleurinligting hê. Ons het sover met die L Pro 63 ure op die nevel spandeer. Wat ons vanaand en die volgende aand of 2 gaan doen, is ons gaan met die gewone IR cut filter die res van die beligtingstyd insamel, miskien so 8 na 10 ure. En ons gaan van die gewone IR cut filter die kleurinligting vat om die kleur vir die nevel te kry. En ons gaan dit kombineer met die luminance data en dan gaan ons die luminance en die kleur bymekaar sit en dan hopelik het ons in plaas van 200 ure, 70-80 ure weggekom. So, dit is hoe ons vir ons gaan kroek. Met filters. Toe die son sak en die sterre uitkom, was daar 'n klein noodgevalletjie. Die teleskoop wat ek agtergekom is nie heeltemal in fokus nie. Of om presies te wees, hy is nie korrek gekollimeer nie. Die sekondêre spieël en die primêre spieël moet parallel met mekaar wees. Nou, in my geval was die klein speeltjie miskien so 'n graad wat uit. Dit het gemaak dat dinge nie heeltemal in fokus was nie. So ek moes gou vinnig met 'n skroewedraaier hier inspring en hom kollimeer. Wat net beteken dat jy skroefies draai tot die speeltjie reg opgelyn is. As jy dit doen, dan sien jy die airy disk van die sterretjie. Jy doen dit uit fokus. Het sulke pragtige konsentriese sirkels rondom die gat in die middel.
wat van die spieël afkomstig is. Hoe dit gebeur het, weet ek nie. Dalk het ek aan hom gestamp vanoggend. Nou kon ons aangaan en nou hoort in 'n vlotte verloop van die af. Ja, na hierdie noodgevalletjie sou dinge vlot verloop. Ons het 'n taktiese fout gemaak, julle. Die projek op Nightmare Mode het toe nou regtig in 'n nagmerrie verander. Die filter was toe nou nie regtig nodig nie. So die fout wat ons gemaak het was om nie te dink oor die ligging van hierdie teiken nie. Berlyn se kern sit daai kant toe. So dit is waar al hierdie natriumdampligte gloei in die suide. Die teiken sit daar in die noorde. So die filter het nie regtig enigiets gedoen buiten om net sein uit te sny wat nie ligte is nie. So ons het onnodig sein by die teiken uitgesny en dis meer tyd spandeer as wat ons sou kon sonder hierdie filter. Ek het uitgewerk toe ek na die data gekyk het dat daar omtrent ons het omtrent 33% slegter gedoen met die L-Pro filter omdat die teiken nie daar gesit het nie. As ons daar afgeneem het, sou dit 'n baie geskikte filter gewees het, maar ons het nou ongelukkig daar afgeneem. So ons sou die 63 ure wat ons met die L-Pro spandeer het in 40 ure kon klaarmaak. En ons sou die 74 ure wat ons toe nou in totaal gespandeer het op hierdie projek, baie beter kon inspan met die gewone UV-IR-cut filter en 'n sterker sein gekry het. Nietemin het ons omtrent so 70 ure se data om mee te speel. Ons kan iets daarvan maak. Dit was 'n harde les om te leer. Daar is iets komieklik misties daaraan, om 'n aluminiumbuis met 'n paar gepoleerde glase daarin op die sterre te rig en lig te sien wat 3300 jaar ouer as jouself is. En dit dan na 'n blomknop te vernoem. Ek dink wat vir my die kleinste laat voel van hierdie foto's is die besef dat daar rondom elkeen van hierdie sterretjies waarskynlik ander planete is. Ontelbare ander wêrelde wat ons nooit sal ken, sien of besoek nie, wat deur hulle eie sterre blou, geel, rooi en oranje verlig word. Dink net hoe lyk dit by hulle as die son ondergaan.